Meneere, ons gaan nou voort met die program en ek stel graag vir julle voor aan Lynette Beer. Lynette? Jy kan my julle resume verder vertel. Nee, dank je. Marai het op die Kaapse vlakte geblei, maar sy het glad nie 'n goeie reputasie gehad nie. En die rede daarvoor was, dat sy baie lief was vir Paul Pelei. Kan julle nog vir Paul Pelei onder? Maar as sy daai Paul Pelei gedrink het, dan het sy al haar inhibisies oorboord gegooi, al haar waardes vergeet, so sy het 'n redelike slechte naam gehad op die vlakte. Maar sy het 'n baie grand sister gehad. Kyk, allemaal het ons een grand broer of een grand sister. Het jy ook een grand broer of is jy die grand broer? Okay. So ons allemaal het ons familie wat grand is, wat die liggies in die gang en die blauwe liggies as jy op pad badkamer toe gaan in die nacht. Nou, sy het so'n grand sister gehad en die het gehoor van een kerkgroep wat die Kaapse vlaktes kom besoek en met die tente kom, hulle gaan nou evangelisatiewerk doen. En sy het toe gedink, as sy net haar sissie by een van die drie dienste kon kry, het was nou die Vrydag, die Saterdag en die Sondag, as sy net by een kan kom, en die Here kan vertrou, dat die Here toch net by haar hart sal uitkom. So nou, sê sy vir haar gebedsvriendinne, hulle moet asseblief vir haar bid, want sy is nou op pad na haar sissie toe, en laat haar sissie toch inskikkelijk sal wees. Nou kom sy daar, nou sê Marai van, ja, sy sal gaan, maar sy gaan net een diens gaan. Nee, sy sê, dis reg, sy sê, jy hoef net een diens te gaan. Nou gaan sy, nou preek daai predikant, prachtige, aantreklike man. Huh? Ken julle aantreklike mans? Ek wil net die goed uit my sakke uithaal, wat nog in my sakke lê. Excuus, dit pla, dit gaan die blou temperament mense, baie pla, as jy goed uitbolt uit my sakke uit. Julle sal dit nou verstaan. Julle het blou vrouwens, die Here weet, vandag gaan julle verlossing kry. Nie te min, ons is nou eers weer by Marai. So, Marai gaan toe nou kerk toe, en is hier die prachtige jong predikantjie, en hy preek, maar hy preek so prakties. Hy praat van die sondeval wat gebeur het, en as gevolg van die sondeval, moet ons verstaan, is die mens geneig om altyd die verkeerde te doen. Daarom is het belangrik dat die mens tot bekering moet kom, jy moet Christus aanneem, want as jy Christus aanneem, kom woon sy gees binnen in jou, en as sy gees binnen in jou is, dan dink jy anders en jy doen anders. Nou verduidelik hy, hy sê, want in jou is twee mense, die vlees en die gees. Die gees moet jy nou na by jou hart hou, wat na by jou mond is, sodat wanneer jy optree, jy hier vandaan optree. Die vlees moet jy maar onder die kniekoppe hou, want die vlees is 'n vinnige meisie, of 'n vinnige mannetjie. Jy wil nog hierdie regte goed sê, dan kom hierdie een hier van onder af op verby hierdie ene. Nou dink sy, haai, dit is toch waar, as sy nou mooi dink, maar sy weet nie van hierdie een wat sy het nie. So dis die hele tyd die oomeraai wat opkom en uitkom. En nou preek hy en hy sê toe, maar jy moet Christus aanneem en dan maak hy die uitnodiging. En dan besluit sy, maar sy wil graag die Heilige Gees in haar lewe hê. Dan neem sy nou vir die Here aan. Dan gaan sy nou huis toe. Jong en sy sing, I'm a new creation, I'm a brand new man. All things have passed away, I'm born again. Sy is so opgewonde. Dan dink sy, maar sy gaan nou maar môre aan weer kerk toe gaan. Nou gaan sy weer kerk toe. Nou preek hulle, van nadat jy nou tot bekering gekom het en 'n nuwe mens geword het, moet jy jou nou laat doop. Nou dog sy, oog, hierdie mense is soos krokodille, hulle wil jou net water toe sleep. Nou dink sy, nou luister sy vir hom, nou sê, maar om te doop is maar net, dis soos 'n begrafnis, jy word begrawe, die ou Marai word begrawe, die ou mens bly agter en die nuwe mens staan op. Dis net om vir die wêreld te wys dat jy die ou mens afgelê het. Nou dink sy, maar dit maak ook eintlik tog sin. Want jy doen iets prakties en dan staan jy as 'n nuwe mens op en die ou mens bly agter. Nee, besluit sy, sy gaan weer môre kerk toe, want Sondag is dit die groot doop, afwassing van die sonde, die wys vir die wêreld.
Oog, nou het sy ook gegaan en die doop is gedoen. Nou, met die doop nou sê hy van Maraaikie, ons gaan jou nou doop as 'n bewys van die afwassing van jou sonde. Nou sit hy al so onder die water in. Nou kom sy so op, nou sê hy, wie wat Maraai? Jy is nie net 'n nuwe mensie. Wie wat het nou met jou gebeur? Jy het tot 'n nuwe naam. Sy dog toe, hierdie is groot. Hierdie is net groot. Hy sê, jou naam is nie meer Maraai van die vlaktes nie. Jou naam is nou Maria. Sy dink, oh, dit is 'n fantastiese naam. Dit was Jesus se ma se naam. Sy is nou Maria. Man, sy is so opgewonde, sy is so bly, maar nou kom sy by die huis en nou moet sy begin kos maak, maar sy is so dankbaar. En sy maak die kos en is warm, want dit is maar 'n klein huisie en daar's nie ligreëling nie en daar's nie waaiertjies nie. Nou moet sy op 'n stadium met sy yskas toe gaan, want sy moet nou ietsie uit die yskas gaan haal. Nou kom sy daan toe sy daai yskas oopmaak, wie kyk vir haar? Paul Pelei. En toe sy vir Paul Pelei so sien, sy wil haar hand so uitsteek, toe sy sê, gale, Maraaikie, gale, gale. Nou gaan sy weer aan en sy doen haar ou dingetjie. En later aan raak sy nou weer warm en kry warm en sy gaan weer yskas toe en sy kyk so en Paul Pelei kyk weer vir haar en sy dog, oh, nee, nee, Paul Pelei, nee. Oh, maar later dan kan sy nie meer nie, die dors is groot. Dokter, die dors is groot. En sy vat daai Paul Pelei en sy loop wasbak toe en sy pak, sy tap daai wasbak vol water. En sy kyk vir Paul Pelei so. Sy sê, Paul Pelei, vandag doop ek vir jou. En sy vat vir Paul Pelei, sy sê, en van vandag, vandag het jou naampie verander, van vandag is jy my ou Rossie, my ou Rossie. Nou ja. Nou ja, neer die, deur die naam van jou swakheid te verander, verander nie noodwendig jou swakheid, nie, nie. Maar ek wil graag vandag met julle praat oor wat is liefde en hoe verstaan ek my maat. Dis toch baie uitdagend as 'n mens nie weet dat 'n mens eintlik op 'n spesifieke manier gebore is en as gevolg daarvan het jy 'n spesifieke venster waardeur jy na jou lewe kyk nie. Maar voordat ek daarby uitkom, wil ek baie graag vandag, ek moet dit nie doen nie, ek wil dit doen. Ek het borge, wat my borg, my klere borg is Rosella Style Inspire by Elegance. As jy nou vir jou vrou 'n ou nommertjie wil koop, kan dit aanlyn gaan koop. Hulle is goed vir my, nie al my klere wat ek dra is deur hulle geborg nie. Van dit, vandag het ek nou niks van hulle aan nie, gister het ek hulle nommertjie aangehad. Dan word my vel word gedoen deur Willa Krause. Nou kyk meneer, as jy nou hier na my vel kyk en aan my vat, sal jy graag aan my wil vat. Sit daar handjie op my wangiekie. Hoe voel dit vir jou? Nee, vat ordentlik as jy vat. Ek gaan julle nou tot bekering kry, julle manne. Luister. Nou, hulle borg my vel, maar as jy nou later met my gesels en jy kyk my van nader, gaan jy sien, ek het diep plooie onder my oë, ek raak daarom ook hierdie jaar 60, hoe lyk ek vir jou, meneer? So, die feit dat ek soveel plooie het, is nie omdat hulle produk nie werk nie, dis net omdat ek hulle baie laat eers weer ken het, so moenie julle laat afsit nie, beveel het gerus vir julle vrouwe aan, Willa Krause. En dan word my bril geborg deur Benry Strydom van Speksuivers. Hy's 'n ongelooflike mens. Hy doen ook baie goed aan die gemeenskap. As daar kinders is wat sukkel, dan help hy graag. Hy het 'n mooi hart vol van die liefde van die Here. En dan my hare word gedoen deur The Callan Hairstylists. As julle ooit julle vrouens vat en julle is in Pretoria en hulle wil net ietsie doen in hulle hare en hulle sê hulle was by 'n geleentheid waar ek opgetree het, dan gee hulle vir hulle 30% afslag. Dra gerus die nuus oor aan julle vroue. Maar nou gaan ons aan en ons gaan praat oor temperamente. Nou, toe julle vanoggend na my gekyk het, het sommige van julle so na my gekyk. Is dit nou sy? Pieter, Google hierdie vrou, laat ons net bietjie sien wat doen sy. Dis temperamenteel.
Toe ek begin praat het, het sommige na my gekyk en gedink, o, aarde. Maar sy is luidruchtig en vooraan die vrou. Maar ach, sies toch, dit lyk asof sy een mooie hart het. Dankie, baie dankie. Dis temperamenteel. En dan is daar een ander groep wat na my gekyk het en gedink het, oh my word, kan nie glo, ek het my in een kaartjie ingepraat nie. Ek het soveel goed wat ek kan doen, nou moet ek vir hierdie vrou luister. Vir julle wil ek net sê, voetsik. En dan is daar natuurlijk, dis ook temperamenteel, en dan is daar natuurlijk die ander groep wat na my gekyk het, en gedink het, eerlijkheid, ek dink ek hou van haar, ja, het ons een, een, het, daar is een, dankie toch, daar is nog een, dankie, nog hande, dankie. Op TV gezien, dankie meneer, ek is weer hierdie week, of volgende week op, ek weet nie. Ek het, kijk nie. Meneer, ach, ek is lief vir die lewe en ek is lief vir lach. Ek gaan met julle praat oor temperamente en hoe dat een mens verskillend bedraad is. Die belangrikste ding wat een mens moet verstaan, is dat, kom ons gaan net gauw terug, dat jy het of een prettige geel temperament, of jy het een kragtige rooi temperament, of jy het een geruste groen temperament, of jy het een perfekte besliste blauw temperament. Jou temperament wat jy het, het jy nie gekies nie. Jy kon het nie kies nie. David skryf en dan sê hy, hy sê, God het ons met sy eie hande saamgeweef toe ons in die skoot van ons moeder was. God sê vir Jeremia, Jeremia, ek het oor jou gedroom. Wanneer? Voordat jy in die skoot van jou moeder was. Is dit nie mooi nie? Met ander woorde, God het geweet op een stadium, daar gaan een tyd kom wat Israel baie opstandig gaan raak. En om daai volk te kan bestuur en te beheer en te lei, moet ek nou reeds hier die begeerte in die hart van twee ouers opwek om vir Jeremia te hê, sodat hy daar gereed kan wees. En hierdie groot waarheid moet jy ook vanoggend besef, dat jy hier is, nie net omdat jy hier is nie, maar God het ook oor jou gedroom. En indien jy nie weet wie jy is nie, want dit is belangrik, as jy nie weet wie jy is nie, sal jy onvervuld sterf, en jy sal nooit ooit Godse droom oor jou lewe in vervulling sien gaan. Jy kan ons nie, as jy nie weet wat het God oor jou gedroom nie. Nie allemaal is Jeremia's nie. Nie allemaal is Josef's nie. Nie allemaal is Paulus'e nie. En die gevaar is dit, as ek nie weet wie ek is nie, vergelyk ek my voortdurend met ander mense. Een van die redes waarom mense sukkel met 'n swak selfbeeld, is omdat hulle nie weet wie hulle is nie. As ek nie weet wie ek is nie, kan ek ook nie lief wees vir myself nie. Daar is bitter min mense wat self liefde het. En as jy nie lief is vir jouself nie, dan gaan jy jouself ook nie kan vergewe vir dinge wat jy verkeerd doen nie. Dan is die ander belangrike saak dat ek moet weet wie jy is, want wanneer ek met jou kommunikeer, moet ek toch in jou temperament inkommunikeer en nie vanuit my temperament nie. Nou, elke temperament word wakker in die oggend en hy kyk anders na die lewe. Nou, indien ek nie weet wie jy is nie, kan ek baie maklik verwag dat jy moet dink soos ek dink en jy moet goed doen teen die tempo waarop ek goed doen. Nou, wanneer ek van jou verwag om iemand te wees wie jy nie is nie, dan plaas ek druk op jou en ek maak jou voel dat jy nie goed genoeg of bekwaam genoeg is nie. En dis dan wanneer ons mekaar afbreek in plaas van dat ons mekaar opbou. Nou is dit so dat ons moet besef dat wie ons is bepaal hoe ons na die lewe kyk.
Jy word wakker in die oggend en jou vrou sê vir jou, "Môre liefie, bokkie, lammetjie, wat jy ook al mekaar noem. Het jy lekker geslaap? Hoor, jy moet nie vergeet om daai goed by die apteek te kry nie, ek wag nou al 3 dae. Want jy sien, sy kyk deur 'n bepaalde venster wanneer sy wakker word, jy kyk deur 'n ander venster. Sy lê daar en sy voel, liewe hemel, kan jy nie net ook vir my vra hoe ek geslaap nie, maar in jou kop kom dit eers op, he, want jy gaan nie daar nie, dis nie wie jy is. He. So nou moet ek verstaan dat ek is gebore met al vier hierdie temperamente. Dis in jou. God het jou bedraad en jy het 4 temperamente, maar een van hulle is jou primêre temperament. Dis die temperament waarin jy elke dag die gemaklikste optree. Maar jy moet ook weet, wat is jou sekondêre temperament? Want jy speel die hele tyd tussen jou primêre en jou sekondêre temperament. Jy leef jou lewe so. Ek was vir baie jare, was ek 'n direkteur in 'n internasionale groep maatskappye. En ek was verantwoordelik vir die bemarking in die maatskappy en ek was ook verantwoordelik vir die opleiding in die maatskappy. En daar was 'n stadium, ek het nie tyd nie, my tyd is beperk, so ek kan nie in detail dit vertel nie, koop maar die boek, lees maar die boek. Maar ek het op 'n dag het ek het net verloor met iemand. En toe ek het verloor, toe roep ek my PA en ek sê vir haar, "Marlinda, kom na my kantoor toe nou." En ek sê vir haar, "Help my om jou te help om daai klomp idioote wat daar in die back office sit vandag uit te sorteer." Ken julle dit? So my een temperament sê, "Help my om daai idioote uit te sorteer," en ek spring dadelik na my ander temperament toe en ek sê, "En jy weet Marlinda wat my hart seer maak. Dit maak my regtig seer. Is die feit dat ek goed is vir julle. Ek koop vir julle elke Vrydag Kentucky en cupcakes. Ek verwag regtig beter samewerking." En sy kyk vir my en sy vra vir my, "Wil jy regtig hê dat ek jou moet antwoord?" Nou kyk, as iemand jou so vraag, vra as jy nie diep in die moeilikheid. En ek sê toe maar ja, en sy sê, "Maar Linette, laat ek nou vir jou sê, dit is slegs jou opinie dat jy goed is vir ons." Hoe sleg was dit? Nou moet julle onthou, toe het ek nou al teologie studeer, ek is 'n vrou van die kleed, ek begrawe mense, ek bepreek en bebid mense. Maar hier sit ek en sy konfronteer my en vra my goed soos, "Hoekom beplan jy nooit jou lewe nie?" Sy vra vir my, "Hoekom?" Sy weet nie hoekom hou ons vergaderings nie, want dit help nie ons hou vergaderings nie. Ek neem in elk geval die besluite voor die tyd en dan boelie ek hulle in die besluite in die vergadering. En sy vra vir my of ek weet dat Zelda se pa op sterwe lê en ek kry nie eers tyd om te antwoord nie. Sy sê, "Maar jy sal nie weet nie. Jy sal nie weet nie. Want weet jy wat, die lewe gaan eintlik vir jou net oor jouself." En ek kry nie 'n woord uit nie, julle. Ek kan haar nie eers terug antwoord nie, maar ek het al die antwoorde het ek in my kop. Ek het dit. Maar die Here het daai dag my lippe toegemaak, want hy wou by my hart uitkom. Net soos wat hy met Paulus gemaak het, wat Saulus was, en hom verblind het, want Saulus het 'n antwoord gehad op alles. Hy was mos die slimme jooietjie wat uit 'n goeie huis gekom het, aan die regte kant van die treinspoor gebly het. God het 'n plan gehad, maar hy het sy eie plan met sy eie lewe gehad. En die enigste manier hoe God by sy hart kon uitkom, is om hom blind te maak, sodat hy by sy hart kon uitkom, want 'n kragtige rooi temperament wat Saulus gehad het, en wat Paulus gehad het, is mense wat nie sommer luister vir ander mense. Hulle, ken julle sulke mense? Julle moes ons kyk heilig hierso voor my sit vanoggend nie. So nou sit ek daar en ek luister vir haar en sy sê al hierdie goed wat ek nou nie alles vir julle gaan noem nie, maar in my hart dink ek, Here, maar al hierdie goed is so die waarheid waarmee sy my konfronteer. En ek kan nie wag dat sy loop nie, want ek gaan huis toe gaan, want ek is regtig emosioneel. Toe verstaan ek, toe leef ek glad nie temperamente nie, ek glad nie. Ek kan niks by niks sit, my gedrag by iets sit nie. Al wat ek weet is, ek is lief vir die Here. Al wat ek weet is, ek wil graag lig in 'n donker wêreld wees en ek wil graag die sout wees wat nie laf geword het nie. Ek wil so graag 'n ambassadeur vir die koninkryk wees, maar ek kry dit nie reg nie, want
Toe ek uiteindelik toe sy loop en ek vat my sleutels om te ry, toe kom sy terug. Toe sê sy, daar's net nog een dingetjie. Ek kon nie dit glo nie. Sy sê, weet julle net, ek weet jy's 'n Christen, maar ons kan dit nie sien nie. En van alles wat sy vir my gesê het, was dit die seerste. Omdat ek so hard, waaragtig hard probeer het om die sout te wees en om die lig te wees. Ek het regtig probeer, maar ek kon dit nie reg kry nie. Jongens, daai kerk se deure oopgeslaai het vandat ons kinders was, of dit 'n lijk is wat hulle ingestoot het en of dit 'n bruid is wat ingestap het en of dit die heilige nagmaal was, ons 6 beertjies het daar gesit. Maar as ons daar uitry en iemand ry voor ons in. Lelike taal gebruik. Nou noem ek hulle piesangs, dit klink nog beter op die oor. So hoe verander jy jou gedragspatroon as jy nie weet hoe nie? Hoe doen jy dit? Ek ken die woord, ek het die teologie studeer, dit is in my hart, dit is in my kop, ek kan die verse kwoteer, maar my gedrag wys dit nie. Hoe sleg is dit? Ek het vir jare geglo, my pa gaan nooit hemel toe gaan nie. Ek het dit geglo. Ek was verkeerd. Dit het ek later jare eers agtergekom. Maar ek gaan toe huis toe en ek sê te vir die Here, Here, hoe gaan ek verander? Want ek weet nie om te verander nie. Ek gaan ook nie eens my kerk toe gaan nie, dit het ek gesê. Ek gaan nie kerk toe gaan nie, dit werk nie vir my nie. Maar dit was net vir so 3 ure wat ek so gesê het. En toe verander my hart nou weer. En wat gebeur het is, 2 weke later, toe droom ek 'n droom. Van 'n leer waar ek op daardie stadium 23 jaar gelede my sielkunde 1 notas geleaseer het. Nou julle gaan nou sien, vir my temperament is dit onmoontlik om 23 jaar later 'n leer te hê. Nadat ek ook al 5 keer getrek het op die staan. So dis nie versekerde temperamente, jong, hulle is opgeharder, hulle sal daai goed kan gaan uithaal vir jou. Maar ander temperamente, verlore voorskrif van hier tot by die apteek, is daai ding weg. Ek weet nie waar om te kry nie. En dan beskuldig hulle altyd die ander party dat hulle die voorskrif gevat het. Of verlê het, of geskuif het. En ek word wakker die oggend in Julie 2007, en toe ek wakker word, toe besef ek, maar my antwoord is in daai leer, ek gaan direk studeerkamer toe. Ek het nie geweet die leer is daar nie, maar ek het 'n groot studeerkamer gehad. En ek trek daai SA Eagle leer uit. En toe ek hom oopmaak, toe maak ek hom oop op die diagram, die model van Hippokrates, wat 'n mediese dokter was, 375 jaar voor Christus, maar hy was ook 'n Griekse filosoof. En hy het een dag toe sit hy in sy spreekkamer en toe dink hy, maar as hy so aan al sy pasiënte dink, dan kan hy al sy pasiënte in 4 verskillende groepe indeel. Party kom daar in en sê, môre dokter, die Here alleen weet hoe dit vir môre deur hierdie nag gekom. Hy val daai mense, alle gee so 'n nuwe name vir siektes, is nog nie eers in die annale van die mediese geskiedenis aangeteken nie. Vir daai mense sit hy in een groep. Ander kom daar in en sê, môre dokter, dokter, hoe gaan dit nou met mevrou? Ai, sy was so siek. Dokter, ek wil net vir jou sê, ek is soos Dawid in die Bybel, hy het mos sy warriors om hom gehad. Ek het ook my gebedswarriors, dokter. Jy weet, ek het daai vrouens nie eers ge-WhatsApp nie, ek het hulle sommer direk gebel, dat hulle bid vir mevrou. Jonk, hulle het nie net gebid die dokter, hulle het gevas en gebid, maar soos dokter weet, ek kon nie vas nie, want dokter weet mos, ek is 'n H1 diabetes. Ken julle daai mense, hulle gaan al die storie ver. Vir hulle vat hy en hy sit hulle in 'n ander kategorie. En dan sal van daai wat kom en sê, hoor die dokter, kom ons morsie mekaar se tyd vandag hier nie. Ek drink nou my buurvrou se pille vir 2 weke, daai pille werk. Kom, skryf daai ding voor, jy kan my ook nie geld vra nie. Ek, jy, kom, skryf. En daai mense sit hy nou weer in 'n ander kategorie. En dan is daar 'n ander kategorie wat kom en dan sê hulle, hoor die dokter, kom, laat ek jou eers hierdie grap vertel. Hoor, hierdie is uitstekend, jy moet hierdie oor. Vir hulle vat en dan sit hulle in 'n ander kategorie. Toe kom hy agter, maar elke mens, daar's 4 groepe mense en elkeen reageer op 'n bepaalde manier. Hulle het ander begeertes, hulle het ander behoeftes, hulle wil op ander maniere liefgehê word. En hy gee hulle toe name en julle ken dit, hy noem hulle toe nou die koleries, die sanguinies, die flegmaties en die melankoliese mense. En hy deel hulle op in extroverte en introverte en nadat hy dit gedoen het, toe gaan hy dood. En toe gebeur daar vir 200 jaar niks met die ontwikkeling van die mens, se psigie nie,
En toe kom haar ander mannetjie soos Gallen, die was vir my van koers af, maar nie te min uit die bijdrage gemaakt. En Siegfried en Jung en al die mense, en vandag kry jy die diskmodel, die engiagram, jy kry vetbome, maarbome, of is dit nie? Is roosbome in, palmbome, ja. Ok, maar jylle kry die story. En toe ek nou hierdie model van hom ontdek die ochend, toe sien ek my ouwerse name, ek sien my boyfriendse name, ek sien my boetiese name, ek sien my docentese name, en toe ek so kyk, toe besef ek, maar my liewe aarde, as ek hierdie goed kan vat, en ek kan al die mense, wat ek, vir wie ek verantwoordelik is by die werk, 121, kan toets, dan gaan daar ongelooflike goed gebeur. Want vir die eerste keer besef ek maar, 'n extrovert en 'n introvert, die een word veral deur woede gedryf en die ander ene word veral deur vrees gedryf. En ek besef, sekere mense word wakker in die oggend en hulle kyk net verhoudings. Ander word wakker en hulle kyk net taak. En ek dink, as ek net hierdie goed kan doen, en ek toets al 121 mense, en toe ek dit doen, toe kom ek achter, maar daar sit party mense in verkeerde posities. En ek verwag van sekere mense om gogo goed te doen. Daai woord gogo bestaan in sekere mense se woordeskat glad. Het julle dit al agtergekom? Jy kan nie sê gogo nie, want die brein maak... Hulle kan nie so dink nie. En ek besef toe, maar, en ek toets allemaal en ek skui, ons skui hulle rond in die maatskapie. En in 2007, die tweede helft, die ekonomie moes afgegaan, kan julle dit onthou? En ek besef, as ek mense, as ek 'n produk kan saamstel, op grond van hierdie temperamente, 25% rooi, geel, groen, blauw, en ons bemark, dan gaan ons allemaal verkoop. Allemaal. Wel, allemaal. Ek is geel, ek praat van allemaal. Blauw is al sê, sommiges. Moontlik, dalk, ons sal sien. Want hulle praat anders. En ek sit daai produk by mekaar, ons bemark die eerste jaar, ek leer mense, jy kan nooit bemarking doen en een aanbieding hê vir almal nie. Jy kan nie een kind en die ander kind die selle hanteer nie, want een word dalk deur woede gedryf en die ander word dalk deur vrees gedryf. Jy kan nie van jou vrou verwag om gogo vir jou goed te doen as hy groen is, is jy gek. Jy kan nie van hy blauwe verwag om die heeltyd aan jou te vat, te kielie en te krappie, want sy gaan nie dit doen nie. En jy is 'n geel rakker, oggend, middag, aand, agter die boom, in die kas, dis wie jy is. Maar mama, vir haar moet die maan op 'n sekere manier op die evenaar gegooi word, 37.7684 noord van die Indiese Oseaan. Dit moet, die atmosfeer moet reg wees. Want dit moet gedoen word omdat jy ontspan. Vir geel is dit avontuur. Groen sê, jy vat teen my as jy met my lelik gepraat het. Roosje, kom mama, laat ons jy goed kies doen en klaar kry. Kom. Een man het ook maar sy behoefte kies. Kom mama. Jy sien, op alle vlakke het jou temperamente impak. Maar kom, ek gaan net eers terug na die werk toe. En die eerste jaar doen ons 25 miljoen, die tweede jaar doen ons 63 miljoen, en die derde jaar doen ons 74 miljoen in omset. En toe bedank ek, want toe besef ek, toe, hoe meer ek met hierdie goed te doen kry, besef ek, toe ek die Bybel lees, maar my liewe aarde, hoe groot is God nie? Hoe wonderlik is Jesus Christus nie? Want terwyl ek lees, sien ek maar God werk met Moses so geduldig. Want Moses is potblou. Hy moet mooi vir hom alles verduidelik, anders gaan hy nie inkoop nie. Onthou julle, toe die stem uit die bos uitkom, was hy, die Bybel sê, hy was versigtig. As het 'n rooie of 'n gele was, het hy gesê, waar die hel kom daai gebrul, kom praat met my, praat. Maar 'n blou is versigtig, want hulle is al ordentlik gebore. Waar is die stem? Ek het dit nie verstaan nie, en toe begin ek die Bybel lees, en toe kom ek achter, hoe dat God vir ons 'n voorbeeld is, doordat hy met Moses en Abraham
totaal anders werk, want hulle totaal ander temperamente gehad. En toe ek dit besef, toe bedank ek. Ek verdien nie meer die geld wat ek verdien het nie, ek ry nie meer die kar wat ek gery het nie, ek kan nie meer bly waar ek gebly het nie, maar ek het die waarde van hierdie besef. Ek het besef dat in verhoudings dit belangrik is en dat vir God is verhoudings nommer 1. Maar verhoudings is ook vir Satan nommer 1. Want jy sien, God het ons so perfect gemaakt, as jy bijvoorbeeld, so God het ons bedraad, dit is deel van ons DNS, dit loop deur ons are, in ons bloed. Ek is gebore, God het gedroom oor my, toe dink hy vir Marinda Lynette Beer, gaan ek 'n primêre geel temperament gee, gemeng met 'n kragtige rooi temperament. Dis wie ek is. In die Bybelterme, as jy kyk na karakters, is ek Miriam en ek is Deborah. Hoe wonderlik is dit vir my om te weet, ek is nie Esther nie en ek is nie Abigail nie. Ek is, God het oor my gedroom, ek moet net geel, lekker geel wees. En ek moet kragtig rooi wees. En ek moet my nie vergelyk met die perfekte blou mense nie, want dan voel ek die hele tyd elendig. En ek moet my ook nie met die geruste groen mense, wat so vredelievend en vir allemaal omgee, vergelyk nie. Want dan gaan ek elendig voel. Want jy sien, geel mense is prettige mense. Geel mense is mense wat daarvan hou om grappies te maak. Dit is baie sleg vir 'n groen en 'n blou temperament aan 'n tafel waar 'n geel mens sit, want hy geele van die hele geselskap oor. Daar groen en blauw wil ook iets, hulle gaan so, want man, dan geel is vat niet oor. As die een story klaar, gaan die ander story aan. Dit is sleg vir die blauw mense saam met die geel is. Maar julle kies hulle as julle trou. Net die genade van die Here is groot oor julle. En die rooi is kies die groen is. O, nog genade. Jy sien, as jy hierdie goed nie verstaan nie, dan gebruik Satan dit om 'n wig in verhoudings in te slaan. In huwelike, sowel as jou verhouding met jou kinders, jou kollegas, jou familie. Rooi mens is kragtig. Rooi mens sê, nie sommer hulle is jammer nie, as hulle iets verkeerd gedoen het nie. Want volgens hulle, is hulle net nooit verkeerd nie. Maar as hulle die Heilige Gees in hulle het, en hulle luister ook 'n bietjie vir die Heilige Gees, en hulle voel skuldig, gaan hulle nog steeds nie vir jou sê, hulle is jammer. Wie, wat gaan hulle doen? Ek maak koffie, wil jy koffie hê? Maar jammer, sal jy nie hoor nie. Of ek gaan dorp toe, wil jy iets van die dorp af hê? Dis asof hulle dit net nie kan reg kry om te sê, hulle is jammer. Maar rooi mense, julle is briljant. Julle is die rede waarom die wiel van die ekonomie in die wêreld draai. Julle is die rede waarom daar struktuur en dissipline in huishoudings is. Maar die manier waarop julle dit doen, is nie so mooi nie. En groen is, julle is vredelievende mense. Julle wil toch net nie konflik hê nie. Dan trou julle met daai rooi vrouens. Jy word wakker in die oggend. Kyk, 'n groen mens is lief vir ander mense. Hulle luister geduldig na ander mense. Hulle onthou hulle stories. Hulle is opreg. Dis jou bidders. Moet asseblief vir die gele vra om vir jou te bid en sê hulle dadelik vir jou bid nie, want hulle gaan nie. Daai groen is jou bidders. Geel moet dadelik bid, want hulle gaan vergeet. Maar jou groen mense is die mense wat die joernaal hou, en die blou mense is die joernaal mense, wat jou naam skryf, wat die highlighter het, en het doodtrek, daar is hy geantwoord. Hier is gebid, op daai datum is hy geantwoord. Geel kan het nie doen nie, rooi gaan het ook glad nie doen nie. Maar groen en blou mense is, hulle is gestruktureerd. Ek moet nou gou gesê, groen is eintlik glad nie gestruktureerd nie, maar blou is gestruktureerd. Want onthou nou, jy het jou geel en jy het jou rooi wat jou extroverte is. Jy het jou groen en jy het jou blou wat jou introverte is. Geel is jou hoogste extrovert, blou is jou hoogste introvert. Blou se standaarde en waardes is verskriklik hoog. Blou kompenseer nie sommer hulle waardes nie. Blou verwag dat almal moet beplan, moet dink
en dinge reg doen. Nou trou daai blou met geel. Geel het geen struktuur nie. Geel gaan winkel toe, dorp toe, dan kom hulle terug. Hoorie liefie, ek het net wil eers genooi vir 'n braai. Wanneer? Nee man, is mos rugby vanmiddag. Is jy mal? Is jy mal? Ons het nie eens hondjie toiletpapier in die huisie en jy nooi mense oor. Jy is so geel en liefe mense, geel en groen, groen en geel, want groen en geel mense is verhoudingsmense. Maar 'n blou en 'n rooi mense is 'n taakmens. Hulle beplan hulle kuiers. Ons gaan op die 27ste Augustus gaan ons by daai mense rugby kyk. Geel sê ons gaan nou kyk, nou. Groen sê nooi die mense oor. Jy kan nie net mense oornooi nie. Hy rooi mevrou van jou, jy kan nie net mense oornooi nie. Maar my vrou, wat gaan ons nou verloor? Ons moet in elk geval eet. Sy wil jou ophang. Laat jy uitdroog soos biltong. Want onthou, 'n blou en 'n rooi vrou bestuur hulle huishouding soos 'n militêre kamp. Hulle moet beplan, goed moet struktuur hê. As jy geel is of groen of geel en groen is, dan gaan niks vir jou oor dissipline en orde nie. Dit gaan vir jou oor lekker verhoudings. Mense kuier, braai, lag. Nou, as jy nie hierdie goed verstaan nie, dan maak jy afleidings. En as jy afleidings maak, kan jy so maklik verkeerd wees. Nou, 'n rooi vrou sal nou opstaan en dan jy gaan is nou groen, nou staan jy ook opstaan. Maar jy sal nou daar opstaan, dan sal jy nou televisie toe gaan, dan sal jy nou weer daar gaan sit lê. Dit maak hy rooi vrou van haar kop af maak. Want jy moet goed doen, jy moet besig wees. So nou sal hy groen vrou verbykom, en die rooi vrou verbykom en sê, liewe heerlikheid Pieter, gaan jy nou weer hele oggend hier so lê? Jy het nou net geslaap, hoekom, nou is jy weer voor die televisie. En myne. Dan is jy groen. Want ek voel vandag rooi. En mooi. So nou gaan die rooi vrou, onthou, al wat sy sien is, sy sien jy sit weer, jy lê weer. So nou gaan sy vir jou goed sê, soos, hier lê jy weer, jy het nou net geslaap. Ek vra jou al, hoe lang skuif my die rak? My liefie, ek sê vandag vir jou, jy gaan nog by die huis kom, dan gaan jy 'n vrou kry wat hier mors dood lê. Want ek gaan my nek breek, want elke keer moet ek rek. Maar jy het altyd 'n verskoning, dis 'n wonderlike dag, laat sak net die rak vir my. En sê vir die kinders, as ek van die geleentheid kom, en die vrou wat uit Pretoria uitkom, as ek terugkom, dan is die duivel los as daai kamers lyk soos dit sal lyk. Nou nommer 1, het jy vir daai man nou een te veel opdrag gegee? Want jy moet vir 'n groen mens een opdrag gee en 'n tydlyn. Jy kan nie klomp goed sê nie, want nou self hom gesê hoe streerig is hy, dat die rak nooit, hy gaan hom dood vind. Die derde plek moet hy die kinders uitsorteer, want die kamers is vuil. Dit is te veel vir hom. Nou kom sy terug. Nou is hy ongelukkig, want hy is nog steeds waar hy was, behalwe dat daar nog koppies en bekers en glase by is. En dan gaan sy nou inkom en sê, liewe heerlikheid Pieter, hier lê jy nog steeds. Nee, maar jylle kan eet, en jylle kan drink, en jylle kan alles vuil maak, maar niemand sal dink om hierdie goed net netjies van my te vat nie. Ek kan nie alles doen nie, Pieter, ek wil hê jy moet vandag weet, ek kan nie in hierdie huis alles doen nie. Maar ek wil vandag hê jy moet een ding weet. Die dag, Pieter, hoor mooi vandag vir my. Die dag wat ek nie meer daar is nie, moet julle nie oor my huil nie. Klink dit bekend? Daai rooi vrou het vir jou geen genade nie, want sy kyk deur 'n venster van taak. Jy kyk deur 'n venster van verhouding. En weet julle hoe verskriklik belangrik hierdie is, want 'n geel mens wil die hele tyd, hulle soek pret nommer 1. Hulle het 'n vel honger. Jy moet nou hoor. God het alles perfek en volmaak gemaak. Die sondeval het ons uit balans uit kom gooi. Ek gaan julle nou daarvan vertel, want as jy dit snap, eers as jy hierdie goed snap, kan jy beheer vat oor jou lewe. Want 'n geel mens, jy hoef nooit te wonder wie geel is, jy hoor hulle op afstand. 'N geel mens kom 'n vertrek anders binne as 'n blou. Blou mense hou nie van 'n klomp mense nie. Geel sal altyd sê, hoorie, daai mense het ons genooi vir 'n braai, ons sal daai blou vrou sê, moet ons gaan? Moet ons regtig gaan? Kan jy nie gaan nie? Sê vir hulle, ek voel nie lekker nie.
Jan sê vir luister my vrou, ek daai mense gaan dink jy ly aan 'n ongeneeslike siekte want ek het al 'n paar keer vir hulle gesê vir. Of hulle gaan vir jou sê, nou as ek net nooit goed genoeg nie. Moet jy altyd saam met ander mense kuier as ek nie goed genoeg nie. Dan wil ons mos sê voetsek. Want dit gaan nie oor die feit dat jy nie goed genoeg is nie. Dit gaan oor die feit dat sy samestelling is 'n verhoudingssamestelling. Jou samestelling is 'n taaksamestelling. Jy floreer as blou en 'n groen mens. Veral blou mense floreer glad nie op onder groot groepe mense nie. Hulle wil enkel mense wees. So, indien jy hierdie goed nie verstaan nie, dan maak jy net 'n klomp afleidings. Nou, so geel mense... Blou mense kom 'n vertrek so binne. Hi. Wie vir my nie dankie? Hi. Hallo. Hulle is presies, hulle trek alles reg, hang alles reg, pluk jou baadjie reg, kom. Maar 'n geel mens kom in, hulle kom op 'n afstand in, jy hoor hulle, "Môre, hallo, magtig, hallo, is jy ook, hoe gaan dit? Lekker, my heerlikheid, Michael, lekker om jou te sien. Papa, wanneer laatst het ek jou gesien? Wag, hoe gaan dit met jou? Hoe gaan dit, man? Is so lekker om jou te sien. Jong, hulle lek vir jou en soen vir jou, jy sop nat, jy moet altyd 'n doekie by jou dra." Want geel mense het 'n natuurlike begeerte aan velkontak. Die feit as ek hier gaan staan en ek praat nou met hom, ek sal maklik met julle so staan en praat met my hand op sy skouer. Dit beteken nie ek wil hom bed toe vat nie. Maar papa, as ek nou weer so kyk, dan wonder ek tog, net 'n grappie, net 'n grappie. Dit is 'n grappie, kanselleer dit. Kyk, as jy nou na 'n partytjie toe gaan en daai vrou van jou weer daar's 'n gele, as sy sê ek hou vir jou dop. Ek hou vir jou dop. Dit is die natuurlikste reaksie van 'n geel mens om aan ander mense te vat. Blou mense hou nie van dat jy aan hulle druk nie. Hulle druk jou so. Moet nie te naby kom nie. Jy sien, as jy hierdie goed nie verstaan nie, as jy dit nie weet nie, dan maak jy vreeslike afleidings. En afleidings kan mense se lewe vernietig. Dit is nie maklik vir 'n blou vrou om die hele tyd vir jou te sê hoe lief sy jou het nie. Nou, gebeur dit ook soms dat daar 'n losgelukkie kom, dan is jy nou geel. Jy is baie emosioneel. Stel die haai liefie, dink jy, waaraan ek dink. Nou is daai vrou by die werk, sy fokus. Onthou, sy is blou, sy is taakgerig. Jy is geel, jy is nog in die avontuurwêreld. Nou kry sy daai boodskap. Dis is, sy gooi sommer daai foon so, dat hy trek. Sy gaan jou ook nie dadelik terugantwoord, jy is geel, jy is emosioneel, jy wil nou dadelik hoor. Jy ping, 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 ping. Jy raak nou ongeduldig, was gister dan nie 'n werklikheid nie. Sy kan nie jou dadelik antwoord nie, want sy is blou. Sy moet nou eers dink, presies hoe gaan sy dit verwoord, anders gaan dit weer gebeur vanavond. So sy kan nie jou net dadelik antwoord. Maar sy is lief vir jou, maar sy gaan nie vir jou die hele liewe tyd sê sy's lief nie. Weet jy, daai mense is so loyaal. Hulle is uiters loyale huweliksmaats. Maar geel wil altyd alles gesien hê, in vat, in soen, in lek, in killie, in krap. Maar hulle kan nie. Rooi gaan ook nie vir jou die hele tyd sê hoe lief is hulle vir jou nie. Die feit dat hulle vir jou sorg, die feit dat hulle moeite doen, dit is 'n teken dat hulle lief is vir jou. Hulle kan dit nie van self sê nie. Groen gaan nog meer genee wees om dit te sê. Geel gaan dit die hele tyd sê, hulle gaan dit die hele tyd verwag. Geel mense is regtig, as ek die Engelse woord kan gebruik, high maintenance. Want hulle het veel hongertjies, die hele tyd moet jy vat. En jy moet nie net hulle sê jy is lief hulle nie, jy moet sommer sê, hoekom is jy lief hulle? Hulle gaan jou ook die hele tyd vra, as jy lief vir my? Het jy aan my gedink vandag?
Moet nie dan jou oor rol nie. Want dit maak hulle seer. So, hier sit jy, ek het ongelukkig nie tyd om die hele story te verduidelik nie, want ek moet my tyd dop hou, ek het nog 20 minute, maar kry vir jou hierdie boek Lewe in Volkleur. Ek praat oor die huwelik, ek praat oor die huweliksbalansstaat, jy kan dit in besigheid toepas, hierdie is vir die rooi mense, dis 'n boek wat kort en kragtig is, hierdie is detail, die vraag is in hierdie boek. Die rooies gaan definitief hierdie ene koop, wat het die vrou nou weer gesê? O, sy is so gebore, ek moet dit nou maar aanvaar. Magies, ek het gedink sy is lief vir my nie. Besluitloos, dit is sy gewis. Sy sit altyd in 'n restaurant en sê, wat gaan jy eet, waar gaan ons eet? As ek vir haar vra, waar gaan ons eet? Dan sê sy, besluit jy maar. Dit maak rooi mense mal. Dit maak hulle gek as jy nie... Kyk, 'n groen mens is in 'n restaurant, dan gaan hulle so. Wat gaan jy eet? Is dit lekker? En jy? Is dit lekker? Nou, dit maak rooi mense, as jy getroud is met hulle. Want dit is so dat groen en rooi is geneig om mekaar te kies. Is 90% so. En blou en groen, nee, rooi en groen kies mekaar. En blou en geel kies mekaar. Wat is die rede daarvoor? Onthou nou, dis nou 'n verhoudingsmens wat 'n taakmens kies. Nee. Dit roep mos nou vir konflik. Want die een kyk deur 'n taakvenster, die ander een kyk deur 'n verhoudingsvenster. So indien jy nie hierdie goed verstaan nie, dan het jy voortdurende konflik, jy maak afleidings. En onthou, 95% van afleidings is verkeerd. 95, jy kan jou huwelik offer. Jy kan uit 'n huwelik uitklim op grond van die feit dat jy nie kennis het nie. So, wat trek 'n geel mens in 'n blou mens? Hoekom kies blou vir geel? Omdat blou 'n introvert is. Blou wil gestruktureerd leef. Hulle is stil en inkennig. Hulle is uiters intelligent. Hulle wil altyd goed met hulle kop uitwerk. Nou trou hulle met daai geeles wat op hulle gut gaan. Hulle neem sulke besluite. Hulle is opgewonde oor alles. Nou kom 'n geele by die huis, want onthou nou, geel hou van blou want blou het struktuur. Blou laat geel veilig voel. Maar blou, omdat hulle inkennig is, hou van geel. Want blou wil in die skadu leef van die geel. So hulle hoef nie op te tree by 'n partytjie nie, hulle gaan net so. So nou wat gebeur is, geel, dit trek jou aanvanklik die temperament van die geel. Later aan irriteer dit blou grensloos, want geel het die orde nie, struktuur nie, hulle sal die skottelgoed ook nie noodwendig was nie, blou raak mal. Man vertel vir my nou dag, hy kyk vir sy vrou, sy het die foon, nou maak sy toebroodjies, nou smeer sy daai brood so, nou staan hy so, hy's blou. Hy sê nie, maar sy smeer nie die hoeke nie. En die lag en kuier met haar vriendin, nou vat sy 'n stuk koue vleis, nou plak sy. Hy sê, sy vat nie die koue vleis en sit hom mooi op die broekie. Ons moet so geplak. Nou sny sy die kaas, maar die een is dun en dan gaat hy dik kant en dan dink daai vrou nou, ek moet daai kos eet vandag. Want jy sien, in haar leefwêreld is daar 'n broodjie. In sy leefwêreld moet die broodjie perfek gemaak word. Maar dit is nie wie hulle is nie. Groen mense het 'n geneigtheid om goed nogal lomp te wees en goed om te stamp. Goed te laat val. Nou, daai groen is dan nou met rooi. Rooi is gedissiplineerd, georganiseerd, hulle beplan hulle lewe. Groen is altyd laat. Groen beweeg teen 'n pas stadiger as wat hulle beweeg. Hulle sal in die kar al sit en wag, groen en blou wag. Dan kom geel is en groen. Wag, ek moet net gou iets gaan haal. Dit bou soveel aggressie in die mense wat gedissiplineerd leef. Groen mense kan nie besluite neem nie. Hulle is mal oor rooi mense, want rooi mense kan besluite neem. Rooi kies vir groen, want rooi mense hou nie daarvan as jy teen hulle opstaan nie. Hulle hou nie daarvan nie. Groen mense is die mense wat lief is vir ander mense. Hulle is lief vir die natuur, hulle is lief vir diere. So groen mense is gemoedelike mense. Hulle sal dorp toe gaan om vir hulle ietsie te koop. Dan dink hulle aan iemand wat nie het nie, dan koop hulle liewers vir die ander. Hulle sal hulle self te nakom. 'n Groen mens hou nie van konflik nie,
Daarom raak hulle nie makkelijk kwaad nie, maar as jy aanhou en aanhou en aanhou, dan stoot jy vir hulle verby hulle merk. Dan raak groen erger as rooi, en rooi kan nogal erg wees. En dan raak hulle steek soos 'n donkie. Hulle staar jou net so aan. Jy kry niks uit hulle uit. Hulle raak moedswillig. Maar dit gebeur nie makkelijk nie. So nou sit 'n rooi in 'n restaurant. Hoe gaan hulle reageer? Ja, kom, ons wag al 10 minute, kom. Kryf ons soos 1, 2, 3, 4, steaks. Wat? Vis, hier is jy versprekie, jong. Hier is 'n steakplek, jy eet vandag steak. Kyk. En, ja, en wat? Hoorie, bring sommer vir ons chili chocolate saus. Ja, wat? Eet jy nie chili chocolate saus? Het jy dit al geëet? Hoe kan jy sê, jy eet nie goed as jy dit nog geëet? Jy eet vandag chili chocolate saus. Dat ek het nou vir jou vertel, jy eet dit. Dit is jou rooi mens, hulle besluit vir ander mense. Jou geeles praat die hele tyd, hulle kos raak koud, en dit is 'n aardigheid, en blou kyk nou weer die spyskaart van regs na links, synige oblikslaars, want hulle gaan nou die goedkoopste kies. Nou sê Pietertjie, hulle wil daai ding eet, dan sê papa, wat, wys net weer vir papa, jong papa, daai ding geëet saam met oom Marius verlede week, jy gaan nou in jou lyfie kry nie, my kind, papa kies vir jou gogo ietsie anders. Synige oblikslaars, ek het nou die dag 2 geel mense getrou, ek trou daai mense, maar met die voorbereiding het ek agtergekom, hierdie mense gaan die familie baie geld kos. Want 'n geel mens beplan nie. Hulle sterf sonder dat daar versekering is, sonder dat daar sorg is vir hulle familie. So as jy geel is, moet jy regtig oplet, dat het kom nie vir jou natuurlik om finansiële beplanning te doen nie. So ek het sommer nie gehoor gevra as daar 'n blou familielid wat net sal omkyk na hulle finansiële sake, want anders is dit toch aardigheid. Nou, dit is so dat 'n geel mens en 'n rooi mens is, hulle bedrading is so dik, maar 'n groen en 'n blou mens se bedrading is so dun. Dan wat gebeur uit die aard van die temperament van 'n geel en 'n rooi mens wat 'n extrovert is, hulle verhef hulle stemme. Dan praat hulle hier van bo af onder toe. Op daai bedrading van die groen en die blou wat nou baie dunner is, nou as hulle so praat met groen en blou, dan maak die bedrading... En dan is daar dit is soos Eskom. Die een oomblik is daar krag, en die ander oomblik is daar duisternis. So, jy moet verstaan, jy kan nie met jou groen en jou blou kind, of jou man, of jou vrou, of jou kollega, of jou familielid, verkeerd praat nie, want die geheim is dat ek moet in die temperament van iemand anders inpraat, dis toch die geheim. So nou, wanneer daai bedrading maak, dan kry hulle sekere kyk, ek weet nie of julle dit al gesien het, hulle kyk jou so. Hulle kan nie glo dat jy praat met hulle so. En dan as jy so kyk en jy is rooi en geel, dan gaan die bloed oor jou brein. Dis 'n vreeslike saak. Dan kyk jy gewoonlik, moenie vir my so kyk nie, man, sê iets. Die vader weet, ek slaap saam met jou, ek ken jou nie, want jy praat nie met my nie. Jy staar my altyd aan soos 'n skaap, sê iets. Dan sê hulle gewoonlik, wat wil jy hee, moet ek sê? Maak ons mal. Jy sien, as jy nie verstaan, en ek wil hê jy moet dit weet, dat 'n geel en 'n rooi mens kan nie sien wat 'n groen en 'n blou sien nie. En 'n groen en 'n blou kan nie sien wat rooi en geel. Tensy jy dit jou taak maak om hierdie goed te leer ken, wat ek sal aanbeveel jy doen, want verhoudings is belangrik, en 95% van afleidings is ons verkeerd. En in die eerste 7 jaar is ons emosionele intelligensie ontwikkel, en omdat dit nie ordentlik ontwikkel was, die sikkel ons vandag met ons emosies. Ek het die tyd om oor dit te praat, ek wens, los dit ook uit. Ek het dit klaar gesê. Daai plek is die rykste plek op hierdie planeet aarde, die begrafplaas. Dis nie die olievelde van Irak of die diamantvelle van Suid-Afrika nie, dis regtig die begrafplaas. Want daar, wiele daar, lê soveel besighede wat nooit begin is. Soveel boeke wat nooit geskryf is. Soveel liedjies wat nooit gekomponeer is, die gedigte wat nooit 'n boek gestel is, want mense het net nooit geweet wie hulle is. En as jy rooi is, is jy verseker soos Paulus of Deborah, en as jy geel is, as jy soos Petrus, jy soos Miriam, jy gaan lees hulle verhale, dat jy kan sien hoe God met hulle anders werk.
sodat dit jou ook kan help om met jou mense anders te werk. As jy blou is, as jy Moses, jy gaan altyd twyfel, jy gaan nooit uit jou blok uitkom nie, want jy gaan vrees, jy maak 'n verkeerde besluit. Maar jy het soveel kwaliteite, jy het soveel waarde, ou blou is, want jy kan goed sien verkeerd gaan, lank voordat dit verkeerd gaan. Maar die manier waarop jy dit sê, jy kan nou, kan jy nie dink nie. Ek kom ons gedink dit kan nie werk nie. Voetsek, dit is nie vir ons lekker as jy met ons so praat nie, want dan voel ons net dom. Maar jy het al hierdie kwaliteit en weet julle waar dit alles verkeerd gegaan? Kan ek vir julle sê, met die sondeval. Want vir jare lank gaan ek kerk toe, vir jare lank het ek 'n begeerte dat ek baie graag 'n ware ambassadeur vir die Here wil wees. Maar hoe is jy dit as jy nie weet hoe nie? En dis vir my waar die kerk nogal te kort skiet. Dit is regtig vir my. Want niemand het my en my pa of my ma of my boeties geleer hoe moet ons met mekaar werk hê. Ek het al die beloftes in die woord, ek het die vrug van die gees en die werke van die vlees, maar hoe leef ek dit nou prakties met jou? En hoe leef jy dit met my? Want as jy nie in my temperament praat nie, gaan my sondige natuur jou aanvat. Maar hoe leef ek in oorwinning? Jy sien, alles het begin met die sondeval. Maar God skep die aarde. Dis perfek. God maak mense en dis perfek. En dan op 'n dag besluit hy, maar hy wil 'n engel maak wat... 'n spesiale engel, daar was 3 spesiale engele. Die engel wat die goeie nuus gebring het, die engel wat die oorlog aangekondig het, en dan die engel wat God gemaak het om die aanbidding in die hemel te lei. En dit was tog Lucifer. Lucifer beteken engel van die lig. So God maak jou vir 'n spesifieke rede. Jy kan nooit hier vandag sit en dink jy is nie 'n goeie pa, goeie oupa, 'n goeie werker, 'n goeie vriend nie. Jy is. Inherent is jy. Die sondeval het jou uit balans uit kom gooi. So jy's nie sleg nie. Of jy introvert is en of jy extrovert is, jy's nie 'n slegte mens nie. Jy het slegte gewoontes aangeleer en niemand het jou nog ooit geleer hoekom het dit gebeur. As God dan nou so wonderlik is, hoekom sukkel ons met verhoudings? Ek gaan nou vir julle verduidelik, want dit het vir my 'n wêreld oopgemaak. So hier maak God vir Lucifer. En Lucifer se taak is om voor die troon van God al die engele by mekaar te kry, waar hulle sing, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Dit was sy taak. Dit is waarvoor hy geroep is, soos wat ek geroep is om hierdie boodskap in 'n tyd soos nou uit te dra. En dan op 'n dag, dan kyk Lucifer vir God, en Lucifer dink dat hy beter en slimmer as God is. Nee? Wat doen hy dan? Dan gaan maak hy 1/3 van die engele op teen God. Dan is die hemel gekontamineer met sonde en sonde is gebore. En omdat sonde nie in die hemel kan wees nie, werp God vir Lucifer uit aarde toe. Sy naam verander, hy is nou Satan, leenaar, bedrieger, mensemoordenaar. Dis wie hy is, hy lieg elke dag vir jou. Hy mors met jou emosies, hy maak jou emosioneel dood, hopeloos, waardeloos voel, dis sy taak. Hy werp 1/3 van die engele uit die hemel uit. Daardie engele is nou die demone waarvan Paulus skryf. Ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede en die magte in die lig. So elke dag het ek en jy 'n stryd met goed en sleg. Lig en duisternis. So nou kom Satan en die enigste manier, en ek gaan dit nou platstel, die enigste manier hoe Satan God kan terugkry, is om verhoudings op te breek. Dis wat hy doen. En jy moet dit weet. Jy moet ook soos Paulus kan sê, as hier 'n verhoudingsprobleem kom in my huwelik, moet ek kan sê, hoorie, ek is nie onbekend met jou werk in die Satan, ek gaan hierdie ding nou met my man uitsorteer. Ek gaan dit nou met my vrou uitsorteer. Jy moet die goed vat, wanneer dit jou pad langs kom. Jy moet verstaan dat daai vrou kan nie vir jou spontaan geel wees nie, want sy gaan dit moet leer. Jy moet dit weet, moet nou nie oordeel nie, moet nie ding soos 'n koue yskas nie. 'n Man sê nou dat my vrou so koud soos 'n yskas. Ag, voetsek. Sy is dalk net 'n spesifieke kleur. Wat sonde, ek wil gou die sondeval ding net inprent. So nou is Satan hier. En Satan sê vir die slang, gaan bietjie daar na Eva toe. Nou, die slang kon praat, nee, want hoe praat jy met iemand as jy nie 'n stem het nie? En in die tweede plek glo ek Satan was die cutest dingetjie wat daar was. Ek glo dit. Want jy luister, ek gaan mos nie verlief raak of my hart verloor op jou as jy tog nie vir my 'n netjiese man is. Jy lyk tog vir my goed. As jy nou hier sit en jou tande is skeef en jou naels is vuil, gaan ek mos dan nie 2 keer na jou kyk. Die sonde kom altyd soos die engel van die lig
my God. So ek glo dat die slang was cute. Ek dink hy het voetjies of 'n sterk stert en 'n mooiste ou gesiggie gehad. Anders sou Eva nie vir hom geval het nie. So ek dink die slang het wat so gegaan. Hallo Eva. Cute. Ek weet dis blou mense wat dink jy is dit skoot. Ek gaan dit nou verduidelik. Na die sondeval. Die sondeval het alles verander. Na die sondeval soek God vir Adam en Eva. Hy kry hulle. Hy sê Adam van vandag af. Nou as iemand vir jou sê van vandag af, dan beteken dit dit wat was gaan nooit ooit weer wees nie. Is ek reg? Alles verander nou. Hy sê Adam van vandag af sal jy met sweet op jou aangesig jou brood verdien. Hy sê vir Eva met moeite, met pyn sal jy kinders baar. Hy sê vir die slang van vandag af sal jy op jou buik seil. Dan het hy mos geloop. Is ek reg? As jy van vandag af gaan seil, dan het jy mos geloop. Hoekom sê ek hierdie goed? Ek wil hê jy moet weet dat God het jou so wonderlik en perfek gemaak, maar die sondeval het jou uit balans uit gegooi. Jy kan die woord ken van voor tot agter. As jy nie verstaan dat die sondeval misverstande gebruik in verhoudings om verhoudings op te breek nie, dan gaan jy altyd deel van die siek siklus van gebroke verhoudings wees. Jy weet, God sê vir die aarde, vervloek is jy aarde. Weet julle wat het die aarde gedoen toe God die aarde vervloek het? Die aarde het gesug. Paulus skryf, hy sê, elke dag kyk die aarde met ryk halsende verlange wanneer Christus terugkom. Hoekom? Waar sit jou hals hier? So met ander woorde, die aarde kyk elke dag, wanneer kom Here Jesus? Here kom asseblief. Hier's aardbewings, hier's oorstromings, hier's brande, hier's droogte. Nie net ek en jy sukkel met ons verhoudings nie, maar die aarde sukkel ook. Maar van nou totdat Christus ons kom haal, moet ons genoeg kennis hê sodat ons in oorwinning kan lewe, sodat ons kan ophou om afleidings te maak. Rooi en geel mense het graag opinies oor ander mense. Die sondeval het jou so gemaak. Jy's nie sleg nie, die sondeval het dit veroorsaak. Groen en blou oordeel graag en maklik. Ek wil hê jy moet vandag weet dat hierdie basiese goed het my vrygemaak. Toe ek bestuur het, toe ek 'n direkteur was, die mense wat hierdie kant nie vol bloed was nie, was hierdie kant emosioneel dood. Want ek wou gehad het mense moet goed doen soos wat ek het doen. As ek sê trek 'n sirkel en hulle trek 'n vierkant, het ek sommer die goed vir hulle teruggegooi. Ek wil net nooit weer wees waar ek was nie. Die woord, die Heilige Gees verander 'n mens van binne na buite. Jy kan nie van buite verander nie. Maar weet jy wanneer raak jy regtig vervuld? Wanneer jy besef jy's deel van 'n legkaart. En wie jy is, het God jou gemaak. Temperament gee God. Jou persoonlikheid is iets anders. Dit word ontwikkel, dit word beïnvloed deur jou omgewing, deur genetika, deur mense. So jy kry jou temperament en dan kry jy jou persoonlikheid, dan kry jy nog karakter. Lees daarvan in my boek. Maar hier lê die geheim. Hierdie karakter wat God vir jou gegee het, ongelukkig het die lewe met jou gebeur en jy het hierdie produk geraak van 'n klomp goed wat net nooit in jou lewe moes gebeur het nie. Nou moet jy tussen daai temperament wat en die droom wat God oor jou lewe het, moet jy nou hier iets uitwerk. Want as jy groen is, gaan lees 'n bietjie oor die lewe van Abraham. Hoe het God met Abraham gewerk? As jou vrou groen is, is sy Ester. Dan moet jy met haar werk soos 'n Ester. As sy geel is, moet jy met haar werk soos 'n Maria. Moenie die hele tyd vir haar sê, kom land net my vrou, kom land net, bedaar net. Want die blou mense het 'n geneigtheid om op die geel mense se piepies te op hulle battery te piepie. Want jy's opgewonde, jy's bly. Hulle kyk stadig net anders of jy nie lekker is nie. Want blou mense is intellektueel en hulle wil intellektueel gestimuleer word. Geel mense is te laf partykeer vir hulle. 'N Rooi mens wil goed gedoen hê, dit moes gister gedoen word. Hulle is beskik oor die vermoë om goed te doen wat ander mense 3 ure neem, kan hulle in 'n uur doen. Julle is wonderlik, rooi is, blou is julle is wonderlik, geel is julle is wonderlik, groen julle is wonderlik, maar julle is uit balans uit. Die sondeval het jou uit balans uit gesit. As jy ietsie van temperamente verstaan en jy lees die woord, dan begin die Bybel vir jou 'n avontuur raak.
Ek het nie tyd om al hierdie goed te praat, dit is jammer, baie jammer, rarig, is jammer. Ek sluit af. Ek het groot geword in 'n huis waar my pa bloedrooi was, my ma was grasgroen. Ons het geblei in PE, eindelijk dispatch, die wind het baie gewaai, my ma dinne haarkies gehad, so sy het baie ure spandeer om haar mooi gemaakt te kry, sy was 'n baie netjiese vrou. Nou my pa, op 'n sonoggend voordat ons kerk toe gaan, ek gaan nou net vir julle prentjie skets, moontlik kan julle julleself in die prentjie sien, ek weet nie. Ek kan nie die woorde gebruik wat my pa gebruik het nie, dit is bietjie rof. Ek gaan sê bliep, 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 julle ken die woorde, julle kan dit maar insit, daar waar julle dit wil insit. So, ek het 3 boeties gehad, ek het nou net 2. Maar so het dit gewerk, my pa was bloedrooi, my ma was grasgroen. Maar ek het dit nie geweet daai stadium nie, hulle het ook nie van dit geweet nie. Ons het maar net mekaar verkeerd opgevryf en het was maar moeilik. My oudste broer is rooi soos my pa, ek is goudgeel, dan het ek 'n groen boetie en dan het ek my jongste boetie is potblou. Nou, op 'n sondag dan dit so gegaan. Poppie, is jy nog steeds besig met jou hare? Die Here weet, elke sondag is dit dieselfde goed oor en oor en oor. Want ek kwoteer nou my pa. Nou sê my ma, ag James, want groen mense praat so, ag James, daar's nog baie tyd. En my pa, Poppie, jy moet nie met daai bliep, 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 se bliep, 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 by my kom nie. As ons by daai kerk kom, en daai de Villiers is het op ons sit plek, het jy groot bliep, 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 se bliep, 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 se bliep, bliep, bliep. Nou sê my pa, en Lynette, gaan kyk waar is daai broers van jou. Julle, ek is goudgeel. Ek weet nie, het ek my onderrok achter die kas ingegooi, onder die bed ingeskoppie, so ek moet altyd my goed soek, want ek drikkel in hoeke, laat my ma net sien my kamer bo langs netjies lyk. So nou, kom ek in die kamer van my rooi boetie, nou sê ek, boetie, jy moet, hy is nog in die bed, boetie, jy moet opstaan, papie wil ry, nou sê hy, uit my kamer, ry, want jy sê nooit vir 'n rooi mens, ek wil gou vir julle net help, julle wat groen is, moenie vir daai rooi vrou vir jou gaan sê, jy het 'n idee nie, jy sê, liefie, weet jy, jy het nou die ander dag iets gesê, dit het my laat dink, gaan sê vir jou luister, maar jy het 'n idee, sê, onthou jy het, sy het die idees, net 'n lekker tipie vir julle. So nou, nou kom ek in die kamer van my groenboetie, die sit nou in sy onderbroekie, nou sit hy so. En sy boetie, jy moet klaarmaak, papi wil ry. Sy sê, ek kry nie my skoene nie. Sy sê, ek soek jou skoene, boetie. Hy sê, sy sê, ek het al oralste gekyk. Ek soek ook vir ou blouwes. Blouwes sit nou daar, die haar is gebrulkriem. Kan julle vir brulkriem onthou? Jy het rooi en blou gekry. Een was vir skilvers. Ons het al 2 gehad. So, sy haarkies is gekam, sy skoene is gepoets. Hy sit nou daar, met die woord. Hy is net reg en gereed. As papa sê, ons ry, dan maak hy die bybelkie toe, klim in die kar, want blou mense, hoofseun, hoofdogter, doen altyd alles reg. So nou, kom ek, nou sê my pa, Poppie, my liewe, bliep, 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 as jy nog steeds bezig met jou bliep, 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 Sarah, ek het al hoeveel keer vir jou gesê, koop vir jou 'n pruik, koop vir jou 2 verdomde pruike, jy het die hele week wat jy daai 2 poppe se koppe kan kam, en op 'n sondag kan jy besluit, is dit daai pop se kop, of is dit daai pop se kop. Nou, skarrel ons rond in die huis, later dan hoor ek, buitenkant, dan denk ek, oh papie, ons is arm, ons is hier kom en nie, hou op om die kar so te ref. Ons het 'n Morris Minor gery, want papa beer, mama beer en 4 klein beertjies moes pas, met 2 bottels water, want die radiator het altyd oorgekook. So, dit was nogal 'n uitdaging. Nou kom my boetie ingehardloop. Nou sê my boetie, mami, jy moet asseblief klaarmaak, papie raak kwaad. Onthou ek het vir julle gesê dat groen en blou mense veral deur die emosie van vrees gedryf word. Vrees. Ek wens ek het meer tyd gehad om vir julle te verduidelik wat gebeur in die liggaam as jy voortdurend vrees. Toe ek besef, ek moet my stemtoon verlaag as ek met 'n groen en 'n blou praat, want die skade wat jy binne in mense doen is verrykend. En as jy mense onnodig kwaad maak, wat gebeur in die brein en die toksiese stowwe wat afgeskei word? Want siekte kom nooit van buite nie, dit kom van binne. Daar die emosies wat jy mee moet deel, as mense van jou verwag om goed te doen wat jy waaragtig nie kan doen nie. Jy kan dit nie doen nie, jy is nie so saamgestel nie.
Ons moet ophou om so selfsugtig te wees om te dink mense moet kyk na die lewe soos ons. Hulle kan nie so kyk nie. Waar was ek, man? Gaan huis toe, man, gaan huis toe. Boetie. Ja, Boetie het ingekom. So kan jy sien, hy het vrees. Mama, mami, jy moet asseblief nou klaarmaak. So my pa en my twee boeties was taak georiënteerd. Ek en my ma en my een boetie was verhoudings georiënteerd, maar ons het dit nie geweet nie. Ons kon nooit in mekaar se temperamente inpraat en die beste liefde tussen mekaar bou nie, want ons het nie geweet hoe om dit te doen nie. So, nou, kom ons uiteindelik in die kar. Nou sit my rooi boetie, kragtige rooi, hy is in die kar, maar hy is nie klaar aangetrek nie. Nou, dis nog die das tyd, dasie bind. Nou sit hy langs my perfekte blou boetie wat klaar aangetrek is. Dan sit ek en dan sit my geruste groen boetie. Nou trek hy aan, nou sê my blou boetie, moenie so op hy sit, jy krekel my kleer, want hulle is ons perfectionisties. Nou sê my groen boetie, sissie, skuif net op, sissie. Shame, daar is die plekkie, daar is rarig, maar is myne, daar is die plekkie. Maar sy vrees vir konflik is nou so groot. My ma sit voor in die kar, Here, ek bid nou vir u vrede. Here, dat daar net u vrede in hierdie kar nou sal wees, in Jesus naam, u vrede. Nou stop ons by die kerk. Nou daar klim papa beer uit, daar gaat hy. Kyk, jy sit nooit rooi en 'n blou mens by 'n kerk se deur om mense te verwelkom nie. Hulle gaan vir hulle uitsorteer. Onthou, hulle staak, jy was lanklaas in die kerk. 'N maand en 'n half om presies te wees. Jy moet nie met die Here morsie, broer, jy moet nie met die Here morsie. Jy sit die groenes en die geeles daar wat mense lekker hartlik en welkom laat voel. Jy gebruik daai rooies en blouies vir struktuur in die kerk. Hulle is goed met dit. Nou is my pa daar by die deur, oom Eddie. Nou sê hy, môre broer weer, en hoe gaan dit vir môre? Nou onthou papa, het nou krietaal gebruik. Nou sê hy, nee, halleluja, God is op die troon, prys sy naam, halleluja, God. Nou denk ek, wat een God, papa? Wat een troon, jy was nou die duivelse broer by die huis, nou is God, jy was skielik op die troon, halleluja. En ek het vir jare lang geglo, my pa gaan nooit hemel toe gaan. Ek het dit geglo, want sy gedrag het dit nie gewys. Weel, ons sit in my kerk, hy predikant preek so mooi. Onthou julle, jy het hierdie vir op die dashboards gekry, kan julle dit onthou? Met die hondjies. En as jy dier een dipje gaan, kan jy vir papa weer onthou. Maar gaan hy kopiekie so. Daar die hondjies, so sit papa in die kerk. Ek kyk my pa, so ek stamp op my maak, sê... Want as kind was dit vir my moeilik. As 'n wedergebore kind van die Here, vol van die Heilige Gees nou, besef ek hoe my pa probeer. Hy was lief vir die Here. Hy was lief vir die Here. Hy wou kerk toe gaan. Hy wou tyd in die teenwoordigheid van die Here spandeer, maar niemand het hom geleer dat hy 'n groen vrou en hoe om met daai groen vrou te werk nie. Niemand het hom geleer dat hy 'n geel dogtertjie nie. En toe ek een dag tweede kom te loop by somme, hy het nie eens my gewag by die atletiek, hy het nooit weer gekom nie. Want die beer kom die tweede nie. Hy het nie verstaan hoe om met my te werk nie, hy het nie geweet wat is my behoeftes nie, hy het nie geweet wat is my begeertes nie. Hy het nie geweet hy het 'n blou seentjie nie. En die ander rooie is soos hy nie, en die ander groenetjie moes hy nie so gegil en geskreet op nie, as hy hom gehelp het met somme nie. Hy het dit nie geweet nie, maar hy was lief vir die Here. En jy sit vandag hier, en jy is ook lief vir die Here. En moontlik wys jou gedrag het nie altyd nie. En ek wil vir jou sê, moenie so hard op jou wees nie, as jy nog nooit gehoor het van temperamente, en as jy nog nooit besef het wat die sonde van aan jou gedoen het nie, vergewe jouself dadelik. Maar kry kennis oor hoe werk jy met daai groen, blou, rooi, geel vrou van jou. En hoe werk jy met jou kinders? Hoe werk jy met jou kleinkinders? Die Here wil jou gebruik, maar Satan sal maak dat jy voel dat jy nooit goed genoeg is nie. Hou op om jou te vergelyk met ander mense. Jy het 'n kwaliteit, gebruik daai kwaliteit in jou gemeenskap, gebruik daai kwaliteit in jou kerk, en dis die hartseer. As jy hierdie goed nie verstaan nie, verwag die kerk ook soms van jou om goed te doen wat jy eintlik nie gemaak is om te doen nie. Dan laat jy mense
een mislukking voel. Ga een beetje huis en dan gaan denk jy aan jou vrou, aan jou kinders. Dan denk jy, wie is jy? En wat kan jy doen om hulle harte beter te verstaan? Onthou, as jy met 'n groen en 'n blou getroud is, moet jou stemtoon verlaag, sagter praat. Een opdrag tydlyn, een opdrag tydlyn. Moet nooit vir 'n groen en 'n blou mens vra, sal jy gou-gou dit vir my doen nie. Groen en 'n blou in hulle verwysingsraamwerk is daar nie gou-gou nie. Wat is daar? Daar's 'n stuk perfeksionisme in die blou en om goed perfek te doen, het jy tyd nodig. 'N Groen mens is 'n verhoudingsmens. Hulle wil verstaan word. Rooi en geel is daai mense wat jy kan sê, doen gou-gou dit vir pappa. Doen gou-gou dit vir pappa, want hulle kan. My liefie, doen gou-gou dit vir my. So ek vertrou dat jy iets geleer het. Onthou net, verandering kom nooit van buite nie, dit kom van binne. Jy kan nie verander, tensy die Heilige Gees jou van binne na buite verander. Net die Here en sy genade kan jou verander. Jy kies doelbewus om te stop en te dink voordat jy optree. Jy klim op die platform van lig, want die platform van lig sê, ek is ambassadeur vir Christus, ek verstaan nie lekker jou gedrag nie, ek gaan jou uitprobeer, uitsorteer, uitwerk. Platform van duisternis sê, oog vir oog en 'n tand vir 'n tand, jy ken my nie. Dit sê die platform van duisternis. Een ambassadeur is op die platform van lig, en die platform van lig probeer verstaan of verstaan jy nie. Baie dankie, dit was my baie lekker om saam met julle te kuier.